Sy is bekend vir haar rol as die Vloes van Witbank, soveel so dat dit haar musiekloopbaan geloods het. Ek kuier vanmiddag natuurlik saam met Surina. Hallo en baie welkom. Baie dankie, Morné. Dis vir my lekker om hier by Lekker TV te kom kuier. Hoor hierso, so ek kuier nou met die dis nie die Vloes nie, Surina. Die Vloes is op pad hiernatoe. Ja, Oh, ja? Want sy het gehoor die kameraman het 'n paar kuite wat 'n mango soos 'n muggie laat lyk. So sy is op pad op haar motorfiets, maar gelukkig is sy bietjie laat, so ek en jy kan eers 'n bietjie gesels. Op die ernstige goed. Op die ernstig, ja, nee, verseker. Surina, ek wil jou gou terugvat. Waar is jy gebore? Waar het jy groot geword? Waar kom jy vandaan? Platteland, Bosveld, kaalvoet kind, jy weet, groot geword op 'n klein plekkie genaamd Naboomspruit, dis daar in die hartjie van die Bosveld en ja, op 'n plaas groot geword, so plot so 4 km buite die dorp, jy weet, en lieflike dae gewees. Ons was regtig kaalvoet skool toe en dit is regtig, jy was nog 'n kind gewees daai dag. Was jy boerskool aan Strydom gewees? Ek was daar gewees, ja. En dis ja. daar naby die Waterberg en dis baie mooi. Ja, en dis Eugene Neil en Maree se valley, soos wat Vloes sal sê. Ek was ook in laerskool Eugene en Maree, so ja, so ons kom uit die Waterberge uit. Sê vir my, as ek jou moet vra, wat is die een herinnering oor jou kinderdae wat jou altyd bybly? Wat is dit? Is dit die kaalvoet skool toe gaan? Wat bly jou altyd by? Ja, ek en my boetie, jy weet, het was net ek en hy gewees. So ons was groot pelle. As ons van die skool af gekom het, dan het ons gejol. Daai hele plaas vol, ons op 'n mango plaas gebly. So ons het tennis gespeel en geswem en hy het my leer cricket speel op die plaas en leer rugby speel en torrie en grubber en paas en ek was altyd as sy vriende ook kom kuier, sy maatjies kom kuier, dan het ek saam met hulle rugby gespeel. So altyd op die groot grasperk en my arme ouma, haar huis was so eentjie van ons en af en daar was nie 'n venster wat nie stikkend was van al die balle wat ons daar deur geslaan het. So was goeie tye gewees. So ouma was redelik keelvol vir julle gebalspelerry. Die amazing ding is, my ouma het altyd gesê, weet jy wat, vensters kan nog vervang word, maar daai hande wat daai bal deur daai, dit kan nie, jy weet. As dit weg is, kan dit nie vervang word nie. Dis so mooi. Dis mooi, nee. Hoor hierso dan, ek het 'n paar foto's bekom, mag net vir sê waar nie. En ek wil hê jy moet my gou verduidelik eers foto vir foto. Hoe oud is jy hierso? Wat gaan hier aan? Dis 'n baie mooi pink rok met jou. Ag, dis pragtig, nee. Ag ja, dit is maar net, kyk daai krulhaartjies ook, jy weet, ek het nooit gedink ek het krulhare nie, want ek het sulke reguit hare. So dis maar net toe ek klein was, het ek seker my ma sy was lief daarvoor, jy weet, om haar prinsesie mooi aan te trek en alles, en dis nou een van die mooi fotootjies. En as ek nou so kyk, sien ek verseker van my seentjie se trekke daarin. Hoor, almal sê hy lyk soos die pa, maar ek dink haar lyk soos die ma. En daar het ons nog geweet dat jy sal saam met jou boetie rugby speel. Nee, daar het ek nog my mooi rokkietjie aan, jy weet. Dis te mooi. En dan die volgende foto, jy saam met iemand. Dis my broer daai, dit is ou Janus, my regtig my rolmodel in die lewe. En daar was ons, daar het ons mooi aangetrek. Jy sien hy met sy pakkie en sy strikdassie, ook 'n regte gentleman. Jy sien hy het my geleer, jy weet, wat ek in 'n man wil soek. Hy het my altyd gesê, verstaan, dis daai tipe ou of daai tipe ou, sien, daar lyk hy baie mooi en sussie saam met hom en daar is ons op pad kerk toe. En daar lyk ons baie rustig, maar in die kerk was ons lyk maar rof geweest. Onder die banke deur gehardloop, daar was altyd chappies, dat jy die chappies daar afhaal. So, of daar geplak. Of daar geplak, jy weet. En dan die volgende foto. Dit is my eerste dag in graad 1 gewees, hoor. Dis eintlik in die piekkuil. Ja, nee, ek het altyd, was mal oor die twee stertjies gewees. Twee stertjies en my ma het altyd die strikkies ingesit. So ja, dit is my eerste dag in graad 1 gewees. Kon jy nog onthou wie jou graad 1 juffrou was? Ja, juffrou Stavast. Sy was my juffrou Stavast, sy was my graad 1 juffrou gewees en die fondament is mooi gelê daar, so jy weet, my ABC en my Pythagoras en kralietjies tel was baie goed gewees. Ek dink die mense vergeet ooit jou graad 1 juffrou. Nee, jy doen nie. En dan, dit lyk my jy was ook groot in die sport gewees. Ek was nogal op skool, jy weet, was ek en my broer albei geseënd en genade dat ons regtig goed was in sport en provinsiale klere in laerskool en hoërskool basies in enige sportsoort behaal het en met harde werk natuurlik. My ouers het vir ons geleer dat niks kom verniet nie en jy weet, waar die ander kinders altyd gaan sokkie het of op naweke gaan rus het, het ons joke altyd daarmee het ons gaan tyres trek of gaan bulte hardloop, maar daar is die resultaat. Exactly. En ons het provinsiale... En jy het die trofee gewen vir wat? Kon jy onthou? Landloop en ek dink daar was 'n hardloopvroukie boop, so dit is 10-10 in Verre Noord, daai tyd Verre Noord is nou maar, wat is dit deesdae? Provinsiaal maar. Dit is provinsiaal, ja, dis mos nou maar die Limpopo provinsie, die noordelike provinsie het ek atletiek, daar is of atletiek vir die lang afstande, ek was maar 'n lang asem gewees, of vir landloop, of vir tweekamp. Liewer jy is ek met hierdie ronde lyfies hulle nie lang afstande kan hardloop. Hoor hierso nou van jou kinderdae tot ma wees. Jy is nou self ma vir klein Brambos, soos jy hom noem. Ja. Hoe voel dit om ma te wees? Hoe het dit jou verander? Ag, dit is net, jy weet, ek is net totaal en al tot oor my ore oorlopends toe Vol verlief, dit borrel uit my uit. Ek kan nie genoeg van daai klein mensie kry nie. Hy neem my hele wese oor, my DNA en my are, my bloed borrel alles net van hom. In die oggende kan ek nie wag om my oë oop te maak net om hom te sien nie. En nee, hy is regtig 'n seën en 'n vreugde en regtig, ek bid net elke liewe dag net gesondheid en genade oor daai klein mensie. So. Hoe oud is hy nou? Hy is nou 10 maande. April maand sal hy 'n jaar oud wees. So ek moet begin beplan aan 'n partytjie en ek En die eerste een is altyd groot, né? Ja, en ek kan nie eers 'n koek bak nie. Ek weet nie eers wat gooi jy in nie, verstaan? Ek weet daar kom koeks. Ek weet nie. Ek gaan my naam dinges maak. Sal jy asseblief, gaan jy vir my 'n resep gee asseblief? Jy moet my help bak. Ek sal so maak. Nou sê vir my, nou kyk jy na hierdie klein mensie, dan wonder jy partykeer, wat gaan hy word as hy groot is eendag? Sal hy omgee as hy in jou voetspore volg, vermaaklikheidsbedryf aangaan? Weet jy, ja, dit is op die eind van die dag, ek sê altyd, jy weet, 'n mens het hier groot ligkastele wat jy het vir jou kind. Hy moet eendag dit wees en mag hy ook hierdie sportprestasies bereik en al hierdie prestasies bereik wat jy bereik het en alles. En dan besef 'n mens, weet jy wat, op die ouend van die dag maak dit nie saak nie. Ek worry nie of hy nou die paviljoensittertjie is daar met sy bovrol broodjie wat Arrie je, Arrie jou die hardste, al bo in die hoekie ou slypertjie, en of hy nou die Here van die baan is nie. Solank hy net is wie hy is en die beste is wie hy is. En dan maak dit nie saak wie of wat hy bereik nie. Al is hy, soos ek vir jou sê, al is hy die agterste enetjie wat, jy weet, die ou muurblommetjie, of al is hy die Here, dit maak nie saak nie. Solank hy net die beste is wat hy kan wees, jy weet, sal ek hom ondersteun en ek sal saam met hom die bovrolbroodjie op die wat se naam op die paviljoen eet. So ja, mens hoop die beste vir jou kind, maar die beste is nie noodwendig, jy weet, die hoogste sport wat jy bereik nie. Die beste is net dat om iemand toe te laat om homself te wees. Om homself te wees, om gelukkig te wees, om net vrede, net te speel en te lag en homself te geniet. Ja, ek is mal daaroor. Nou sê vir my, wat is jou grootste craving? Kan jy onthou? My grootste craving toe ek swanger was met Bram was, glo dit of nie, groentesop. Groentesop dan. Is darm gesond? Dit is darm gesond. Dis hoekom die kind deesdae, hy is mal oor groente, maar ek meen in die snikhete van Malelane, want van my man se besigheid is daar in die Laagveld. My hometown, ek kom van Malelane af. Ja. Wat vyf, my ding. Jy sien, ek het geweet daar's altyd 'n connection tussen ons. En dan het ek in daai, ek meen jy weet hoe warm kan Malelane wees. Dan kom ons daar aan, dan stap ons daar so in die Spar, sê ooh, ek is nou lus vir groentesop. Dan kan my man nie glo, in daai hitte, dit is 40 grade. Wil ek nou kaalvoet voor die stoof staan en groentesop? Ek het daai sop gemaak, ek het dit geëet, so my craving was gelukkig iets soos groentesop geweest. Hoor hierso, as ek terugkom wil ek bietjie met jou gesels oor hoe ma wees jou musiek verander het, indien enigstens. Ja. En dan die Flues, is hy hier om te bly, tree sy af, ek het met jou daar gesels en hopelik later ook met die Flues. Ek hoop sy is betyds terug. Ons wag nou vir haar. Moenie weggaan nie, ons is nou weer terug. Welkom terug. Jy kyk Lekker Celeb en ek kuier natuurlik saam met Surina. Jy kan saamgesels op Twitter. Is jy op Twitter? Ja, verseker. Die naam is @FluesSurina. En Surina skryf jy SORINA. So @FluesSurina. Ek kan nie wag om te hoor wat sê, soos wat Flues sal sê, die chommas. Is so. Hoor hierso, gou terug na jou musiek toe. Hoe het ma wees jou musiek verander? Het dit enigstens impak gehad op oor die tipe musiek wat mens maak, hoe mens dalk skryf? Weet jy Morné, ons is nou hoeka in die proses, jy weet, sterk in die proses met die nuwe album wat lang due is, jy weet, wat seker 3-4 jaar terug was my vorige album gewees. So dit het dit beïnvloed en nie, verstaan? 'n Mens het verseker, jy weet, ek het 'n liedjie geskryf by name van Welkom in ons wêreld, wat toe ek swanger was, wat ek vir klein Bram Bossie en vir elke ma en pa en ouma en oupa en familie wat 'n nuwe lewe verwelkom in hulle lewe, wat ook op daai album gaan wees, Welkom in ons wêreld. Ons het ook 'n musiekvideo daarvan gemaak wat op YouTube beskikbaar is, maar dit het dit beïnvloed, sulke tipe goeters. Ek kyk, jy weet, daar's 'n ander level van liefde wat inkom en dan natuurlik Flues se goed ook, jy weet, daar is natuurlik 'n liedjie op die album wat ek spesifiek geskryf het na 'n sekere rigting toe. Julle gaan maar moet wag om te hoor. Ons het klomp konsepte met die nuwe album wat daar gaan wees, wat ook vir Bram Bossie en sy chomminis van toepassing gaan wees. So dit het dit mooi beïnvloed, ja en nee, want 'n mens het 'n resep, jy weet, ek het nou gesê ek kan nie koek bak nie, maar as jy kan koek bak, is daar sekere ingredients wat in moet wees, wat jy in wil hê. So daar is goedjies wat maar daar is wat gewerk het die vorige keer. Jy verander nie aan iets wat nie wat werk nie. Maar ons het ook Klein Braambossie en sy Chominies in ag geneem met die nuwe album. So ek is super opgewonde vir die album. En terug op die verhoog, is jy terug op die verhoog al? Ja, nee, ek is vol stoom. Kyk, my man is my manager en hy laat pappa laat vir mamma dans en sing, hoor. Ja, nee, kyk, the show must go on. Dit is wat hulle sê en gelukkig, soos wat ek sê, ek en my man toer maar saam. Hy doen die klank onder andere, jy weet, en hy doen al die admin deel rondom dit en nou ou Bram Bossie gaan ook saam. So pappa kyk na hom terwyl mamma mal is op die verhoog. Maar hy slaap gewoonlik in die show. So ek weet nie, vir my shows, my eie kind, my shows, die vloes is baie vervelig vir hom, want hy slaap in die show. So ek weet nie, ek gaan iets moet doen om hom wakker te hou in die vertonings. Maar ek dink is lekker ook. Hy word met musiek groot, wat vir my altyd goed is. Verseker, ja, en ek het baie vir hom gesing ook, jy weet, sommer net toe hy in die maag nog was en selfs nou nog, jy weet, het hy sy favourite liedjies en as ons daai liedjie begin sing, ja, dan kan jy sommer sien hy het nou begin handjies klap, so ja. Dink jy die vloer sal ooit aftree? Nee, ek glo nie so nie. Jy weet, daai vrou het woema in haar wiele wat ek nie weet wat sy waar kry en as ek die dag so uitgeput, maar kyk dan as sy daai rooi baadjie aantrek, dan ek weet nie, dan kom daai verf af, daai turftoon attitude kom uit en sy ref en sy burn die rubber baby. Jy sien, ek begin al so sy te praat, dis verskriklik. So ek glo nie so nie. Ek dink sy gaan eendag met haar krom vingers staan en met die klomp valstande, die winkeltande en dan gaan sy sê, "Hoe is dit my chomma?" So ek dink daai vrou het energie. Sy drink Salusa 45 of iets. Hoorie, dan moet ek jou vra, en dis op ernstige noot, want daar's 'n duidelike onderskeid tussen Serena en die Vloes. Dis my asof, en dit is presies dit, meer afgeronde, sagte Serena en dan die Vloes in your face. Is dit 'n switch wat jy flip? Waar die konsep van aangekom? Was dit maar van Sewende Laan af? Oorspronklik was dit daai tyd, jy weet, dis eintlik in 'n neutedop, 'n lang storie kort, die Vloes. Ek het gaan drama swat. So die sang het my kom soek, jy weet. Ek wou drama, dit was my hart en my siel. Vir 3 jaar het ek invest daarin in daai studies en toe was ek eers werkloos vir ook nog 3 etlike jare wat ek 'n nobody en 'n loser was. En toe kom die eendag rolletjie van Sewende Laan. Dis kom die naam Vloes is, want haar karakter was nie supposed om te gebeur het nie. Sy was 'n eendag rolletjie, sy moes vir Paula geslaan het, sy 2 lyntjies in 'n vuis hou. En ek sê toe, wat slat ek iemand? En my agent sê, ja, ek sê dis common. Hy sê, ja, maar sy is die Vloes. So, en dis hoekom haar naam Vloes is, want sy was nie regtig veronderstel om 'n naam te hê nie, want die karakter was nie veronderstel om langslewend te wees nie. En lyk my toe slat ek Paula so, toe slat ek haar tande, laat dit lê soos mieliepitte in die Wes-Transvaal, en toe by public demand, toe kom die Vloes terug, en toe word sy nou maar net 'n huishoudelike naam van daar af, so, En sy is verskriklik populêr, nog steeds. Ek dink die geheim van die Vloes is what you see is what you get. Sy is pretensieloos, sy dink van almal poep skelm. Jy weet, en sy erken dit. En jy weet, almal drink op 'n stadium melk uit die bottel vinnig of coke uit die bottel, verstaan? Ja. Al verskille, sy doen dit asof sy dink dit is normaal, verstaan? So ek dink dis wat mense aantrek na haar, jy weet, is die feit dat sy what you see is what you get. Sy is 'n wille wragtig wild child, flower power. Sy dra nie grudge nie, sy sal hom nou uitsorteer, dan sê sy, kom ons gaan drink ietsiekie, verstaan so? Maar daar is mense wat nie van haar hou nie, en dit is te verstaan. Natuurlik. Nou moet ek jou vra, as jy vinnig by Pick n Pay instap en net vinnig iets wil kry, mense approach obviously die Vloes. Ja. Moet jy dan daai skakel, moet jy dit aansit? Weet jy, dit maak my bekommerd dat die comment so maklik kan kom vir my, want dat ek regtig with a drop of the hat kan change, en dit beteken daar is maar baie comment hier diep dan. Hierdie fake China mall bling bling, hierdie psychonia is daar. So, 'n mens doen dit maar, want jy weet, ek moet vir jou sê, ons het van die begin af die albums ook so gemaak dat daar Vloes en Serena is. Vloes was obviously bietjie sterker geweest, want sy is die bemarkbare produk, maar 'n mens begin nou sien dat dinge change, verstaan, dat ouens jou nader en sê, hallo Serena, dan dog ek, is dit familie? Hallo, hi, is jy my ma se sussie? Maar dan is dit regtig net die Serena deel van die musiek, die meer, jy weet, die meer, kom ons sê, die gewone kommersiële wat uitkom. Maar as daar iemand is wat sê, hoe is dit chomma, ou oom, jy weet, dan sal ek sê, how's it ou spiertier, hoe lyk die kuite vandag gewack soos 'n fietsryer, nê? So dan kom dit baie maklik, die kom en kom maklik. Hoorie, so baie dankie dat jy kom kuier het, want as ons nou terugkom, ek gaan 'n kort breek vat, dan is die Vloes by my. Dankie dat jy kom kuier het. Ons kan nie wag om te sien wat jy hierdie jaar oplewer nie. Baie dankie, dankie dat ek by jou kan kom kuier het. Gou vinnig 'n kort breek en dan is ons terug met die Vloes. Welkom terug, ek kuier saam met die Vloes. Hallo, baie welkom. How's it Morné met 'n JK, hè? Dis amper soos JK Rowling. Ek sê jou amper. Ek het net nie Harry Potter geskryf nie. Hoorie so, dis vir my lekker om jou te sien. Ek het jou lanklaas gesien. Flip en zip in my ou. Ja, ek mis daai paar kuite van jou, hè? Oefen julle nog so bietjie? Jy weet mos, jy kan ons sien rond en gesond. Jy sien. En jy was lank weg gewees en Serena was swanger gewees. Wat het jy het gemis om bietjie op die verhoog te wees en Nee, want ek het maar geshow. Die goose het gelyk of sy 'n rugbybal ingesluk het, maar kyk, maar haar man met 'n bra, pragtige dingetjie ook met 'n paar kuite. Jy moet daai kuite sien, hulle staan so sponspakke nie. Maar in elk geval, toe het hy my laat show. Wragtig, terwyl die goose prentjies is, moes ek wragtig rondspring, maar ek het altyd gevoel sleg gevoel want ek is in streamline en shape. Ja. Sy lyk of sy opgeblaas of sy kortisoon gebruik, bietjie te veel haar klein sussie ingesluk het, sodat ek maar rugbybal ingedruk laat ek ook maar bietjie lyk of ek maar bietjie die triple ken. Ek meen ken jy my, hè? Ek op in my tune. Hoor hierso, dan jy weet maar van Klein Braambossie. Ek is inderdaad my Dis 'n groot chomma. eer. Ja, flip en zip en ek het my vroedvrou op. Weet jy, kyk, ek en my niggie, sy sussie, sy ander vriendin, het ek almal gehelp met die push. Jenny, hoor, ek sê vir jou, ek kan vir die lekker mense hier by die lekker TV sê, if you need a vroedvrou, call Mr M. You will call me. Don't call me, please call me, okay? Waarmee is jy besig? Jy is nou weer terug in die ateljee reg vir aksie. Wat is hierdie Ek is my chomma. Man, ek is besig. Ek weet nie, hierdie lap maak my, jy weet, dis amper so lappies kom, maar ek is besig om vir my nuwe baadjie te maak vir die nuwe album. Daar's 'n tune, die Bling Machine. Okay. Die Bling Machine. So ek is nou besig om hier vir my te nip en tak en te naai in 'n nuwe baadjie en ek kyk, ek voel soos 'n Bernina en 'n Pfaff. Ja. Kop jy my tune. Ek sukkel bietjie met die bias binding. Dit en die voering. So ek is nie goed met hierdie masjien nie. Ek wil 'n baadjie maak. Ek is besig met, kyk, red is my color, kopie my tune. Rooi, en my chomma, ek lyk soos 'n mirrorball. Ek meen Tinkerbell word Blinkerbell. Ek meen die tune se naam is Bling Machine en dit sê met hoe hakstilettos is die goose retro. Die meisie is metro, maar straight van die ghetto. Kopie my tune en dan sê dis die Bling Machine. So, check uit vir die music video, check uit vir die Bling Machine op Serena se nuwe album. Sal ons laat weet as dit uit is dat ons kan kyk, want ek kan nie wag nie. Flip en zip in my ou, ons sê, ek sê vir jou mirror, mirror, mirror ball, wie's die blinkste of them all? Hoorie Serena, ag, die vloes. Hier sien ek, jy maak my die mekaar. Ag, Serena, sy is 'n ou preetse koekie daai, los die goose. Waar is jy gebore, waar is jy groot geword? Jy is van Witbank af, né? W. Ek meen, check hierso. Waarop sit ons my ding? Witbank. Ons sit op Witbank. Hier is so lekker TV kom op van Witbank se value. Kyk, ek gooi weer vir Witbank, maak hom so. Wag, so. Jy het ook maar lekker kom en streep in jou. En vanmôre nou. Witbank is my valley. Kyk, ek love die manne daarso by die Witbankdam. Hulle dra almal speedos of mankinis. Ek meen, party het nie kuite. Hallo daar. Check hy cameraman. How's it, papi? Is hy local? Ja, hy is van hier so. Hy is lekker my ding. Jy moet ons nou Witbankdam. Ek vat hom, weet jy hoe gaan hy in 'n speedo lyk nie? Met daai spiere van hom. Ek sê ja, kan nie wag om te sien. Bly nog steeds in Witbank? Nee, Witbank is my valley. Okay. Kyk, Witbank is my valley, die mense daar, Pearly Rose Botha wat daar bly, ek en sy is so, ek en sy is Jenny en soos brandewalie en 'n ys. Okay. Nee, Witbank is my valley. En ek like die mense van Witbank kwaai, because die mense van, jy weet, jy kry nou die snobs, jy kry die swane, en jy kry die lekkewane van Witbank. Nou ek is een van die lekkewane van Witbank, maar hulle like my wie ek is. Nou dink jy as ek Witbank toe trek, sal ek 'n swan of 'n lekkewaan wees? Man, jy lyk so snazzy, nee, ek weet nie. Die swane is so bietjie die snobs en jy's alles behalwe 'n snob. Nee, maar ek dink jy sal dalk, want kyk, jy's nie 'n lekkewaan nie, maar jy's ook nie 'n snob nie. Kom ons sê jy's 'n hadida. Want jy sprei jou vlerke my, dit checkie bling. Dink jy hy bling genoeg vir die bling masjien? Dis baie mooi. Hoor jy gepraat van bling, jy het net 'n bling baadjie aangehad by die Gumas. Ja. En jy het daar gekom en vir Bobby van Jaarsveld op die mond gesien. Hy het dit nie eers verwag nie. Nee my ding. Jy verwag nooit 'n kiesie from the floozy, die kopie my tune. Kyk, daai ding se lippies is so sag. Jy kan sien hy gebruik Vaseline Intensive Care, hoor, maar die Labello ene met die vanilla geur. Kry ek sommer, ek gaan vir hom hierdie jaar by Gumas, watch it, ek gaan hom weer vasvat. Hy moet Papa, hy moet pas op. Nou, kan nie, in die industrie is hy die een wat die lekkerste gesoen het, so ver. Pragtig, hy en natuurlik neef Gert. Oh, neef Gert, hy bly maar my blue eye boy, daai man, jong. Nee, kyk, neef Gert, H. Kyk, ouderdom, dit is soos 'n tenderized T-bone steak, mature, 28 days mature. Rooi wyn, wat? Rooi wyn, Alle my beter ding. dan. Ja, in die boks. Wie koop hom in die bottel? Jy koop hom in die boks. Hy cheapo, want hulle gee ook hoofpyn in elk geval soos crackling, net soos die dier is. Nou moet ek jou vra, hoe het jy vandag hier gekom met jou bike? Motorbike, Wat se Flossie. Wat se bike is dit? Nee, I don't kies and tell, my ding. Ek het Flossie is my vroulike bike, Klossie is die manlike bike. Maar ek sê vir jou, al wat ek vir jou sê, Ducati 996 color matching met sulke thunder strips op. Papa, ek sê vir jou, ek gaan as ek hier uitry, moenie vir die ouens hierso by Jacaranda sê nie, maar ek gaan 'n paar donuts gooi. Okay, ek sal nie voor sien van die merk op nie. Vir alle wie was hier, dis die FLOOZE. Daar sy. Sy het vir M kom kuier, wat noem jy? M MJK. Hoorie, so baie dankie dat jy kom kuier. Dit was my lekker om met jou te gesels. Waar kan mense jou dop hou? Jy is op Twitter, né? Wag, hy Chappie Plummer. Net hier so, hou vir my hier vir die volgende interview. Okay. Moet hom nie cameraman, jy mag maar vat daar. So, okay, onder my wit bank. Hulle kan vir my op my website. My website is 'n lekker new age ene. Is www, Wille Weste Witbank .surina, nie Surina Goose nie, sorena.co.za en dan is daar natuurlik facebook.com die Vloes. Daar's natuurlik Twitter waar die mense gaan chatty chatty. Here, ek kan nie wag dat hulle vir my moet skryf daar nie. Maar my spelling, die tenses maak my bietjie tens. So ek gaan hom van Afrikaans hou. Verder ja, verder show, die show bookings kan ook op die website wees en al daai goeters. Wel, ons sien uit om te sien wat jy hierdie jaar mee besig is. Jy en Surina, ons kan nie wag nie. Verseker, daai album sal voor die einde van die jaar en jy, my ding, sal een van die eerstes wees wat daai album kry. Want jy het my help kies aan hierdie bling bling. Dit is verskriklik mooi. Ek sal Dankie. daaroor. Dankie dat jy kom Komplimenteer kuier. my oë. Dankie, my chomma.